Suid-Afrika verkeer in 'n benarde toestand. Die een gesaghebbende ekonoom na die ander voorspel 'n ekonomiese ramp, 'n skerp stygging in werkloosheid en dat die sterftekoers as gevolg van die regering se swak hantering van die krisis tot 29 keer meer as sterftes weens COVID-19 kan wees. Teoretiese modelle wat deur ekonome uitgewerk word, is vir gewone mense wat werk, salarisse wat gesny word en selfs 'n totale verlies aan inkomste. Ons mense ervaar daagliks 'n kommer oor die toekoms, druk op ons gesinne, kommer oor familie en vriende en selfs toenemende honger by die huis. En president Ramaphosa, hy praat. Hy praat met Suid-Afrika en toe sê hy niks. Hy gee 'n gesondheidsles en sê ons kyk weer einde Mei. Aan die einde van daardie toespraak het honderde duisende ma's en pa's na mekaar gekyk en gevra: "Wat nou?" Kinders kyk na pa en vra: "Wat nou?" Ons mag nie stil bly nie. Ons mag dit nie net aanvaar nie. Ons is in 'n ramptoestand deels as gevolg van 'n gesondheidskrisis, maar grootliks as gevolg van die regering se swak hantering van die krisis en 'n onnodige en uitgerekte staat van inperking met drakoniese maatreëls wat besighede vernietig. Suid-Afrika is nie 'n diktatorskap nie. Ons kan nie toelaat dat ons deur 'n bevelsraad en regulasies regeer word nie. Ons moet die regering se drakoniese regulasies uitdaag op elke manier wat ons kan. As die regering nie die inperking wil verlig nie, gaan die mense dit doen. Ons is reg om te werk en dis ons reg om te werk. Regulasies mag nie ons van ons werk ontneem nie. Natuurlik is ons ernstig oor gesondheid, maar ons hoef nie te kies tussen gesondheid en werk nie. Ons moet kies vir gesonde werk. Wêreldwyd keer werkers terug werk toe. Lande het metodes gevind om gesond te werk. In verskeie lande is mense al vir etlike weke terug by die werk en is daar al bewyse dat werkplekke wat die nodige voorsorgmaatreëls tref, veilig en gesonde werksplekke kan wees waar die koronavirus nie oorgedra word nie. Ons eis ons reg op om in ons eie land gesond te kan werk. Die regering kan nie tussen ons en ons werk staan nie. Ons doen 'n beroep op die president om Suid-Afrika se strategie om die koronapandemie te bestuur radikaal te wysig. Werkgewers moet voldoen aan streng gesondheid en veiligheidsregulasies, maar hou op om die meeste werkers weg van hulle werksplekke en hulle inkomste te hou. Ondernemings en werkgewers wat kan voldoen aan hierdie vereistes moet kan oopmaak en ons wat gesond kan werk, moet werk. Solidariteit werk ook aan 'n werkherstelprogram wat einde Mei gepubliseer gaan word. 'n Program waar die gemeenskap op 'n groot skaal selfverantwoordelikheid gaan neem. Ons kan nie op die regering meer staat maak nie. Dis tyd vir grootskaalse help mekaar, dis tyd vir self doen. Intussen moet ons egter nie die druk van die regering afhaal nie. Mense wat werk se stemme moet gehoor word. Ons is nie onderdane nie. Ons is burgers met 'n stem. Ons mag nie stil bly nie. Selfs al voel jy soms dit help nie, mag jy nie stil bly nie. Ons mag nie die drakoniese styl van die regering normaliseer nie. Hou aan om nee te sê, mekaar te help en self te doen. Ons staan op vir ons reg om gesond te werk. Geen regulasie mag ons keer nie.